Volgende op Skemergrond. Ons het alles uitgepraat en vergewe. Ons is weer broers, soos dit hoort. Fantasties. En net betyds ook. Want ek het vanoggend daar in die Koejavelboot gestap en toe kry ek 'n blink idee. Ek mis jou net so baie. Jy het te veel gevoelens wat binne in jou dry. Erika, ek Jy het haar gesoen, Wayne. Daar by die kerk. Hy gooi tou op as dinge moeilik raak, van altyd af. Jy hardloop weg as jy bang word. Dan sê jy dis wat jou sterk maak. O, hemelsnaam, Jane. Wat het jy aan? Jy lyk asof jy uit 'n jumpsak uitgerol het. Jammer ek het op jou geskree. Ek moenie my frustrasies op jou uithaal nie. Ek moet geduldig wees. En ek verstaan jy's baie protective vir Amber. Ek kan nie op die dag my hele launch skuif omdat hulle incompetent is nie. En die gaan ons heeltemal breek. Dis onmoontlik om vir Meryl op te lei. Dinge gaan nie beter raak nie. Ek is seker sy probeer net haarself bewys. Ek het net 'n slegte gevoel oor hierdie saak, Rowan. Ek onthou vir Vlek toe hy klein was en daar was iets baie donker in sy oë. Dit voel asof ek in 'n kamer is en die mure begin in close en die ceiling en die vloer ook denk. Hou asem. Vat 'n stap terug, al is dit net vir vandag. Ah nee, ah Dominee, hoe kan jy daai tipe kos vir jouself bestel? Dr. Ronnie het jou gewaarsku teen jou bloedsuiker en nou dit. Roan Smit, ek is eintlik op soek na Harry Timmy. Ja, wat jy maak met Mr. Team?